Goeiedag maats, weer eens vir u en my 'n voorreg geleentheid om saam rondom die woord van die Here te wees. En ek wil maar weer 'n keer sê, ek is verskriklik opgewonde oor dit wat rondom ons aan die gang is. Ek wil baie dankie sê vir elkeen wat saam met my bid in hierdie program. Asseblief onthou, hierdie skool van Jesus gaan nie oor 'n kerk nie, dit gaan oor u en my en ons familie en ons welstand en ons hoop, en ons wil die Here vertrou dat hy verheerlik word en groot dinge sal doen. Ek wil verseker, laasnag het ek baie vir ons groepie gebid. Ek het so in die gees gebid dat ek soms amper u gesig wil sien en voel ek kan u aanraak. Nou, iemand mag miskien sê dit is nou maar 'n bietjie aansit of so, maar ek weet nie, ek ken daarom myself en ek weet hoe ek bid in die gees. En ek kan net vir u verseker, ek dra u op aan die Here. Moenie my vergeet nie, ons het 'n besige program, maar die Here seën. Die Here word verheerlik en hy kry al die eer. Kom ons bid net saam. Dierbare Here Jesus, baie dankie dat ons oë op u kan hou. As ons u weer sien moet kyk vir hulp, is dit direk na u toe, want u is alom bekend dat u deur die eeue heen mense gehelp het, gebede geantwoord het en wonderwerke gedoen het. Dankie dat u nog dieselfde is, u nog nie verander het nie. En Here, dankie dat ek weet dat u elkeen van my maats wat inskakel op hierdie program, waar hulle ook in die wêreld is en watter deel van die land, ek weet u ken hulle, u weet van hulle, en die oomblik wanneer ons hulle voor u ophou in gebed, dan gee u aandag aan hulle, seën elkeen, dra vir elkeen, help elkeen asseblief, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou Psalm 146. God die enigste ware helper. Wat 'n kostelike gedagte. Dis nou die beste raad, né? Onthou maar wat sê Hebreërs 13 vers 5, dat die Here sê daar, jy moenie vrees nie, want die Here sal vir jou 'n helper wees. Weet jy, dit is God se naam. Toe Jesus bid oor die Heilige Gees, toe sê hy, ek gaan julle 'n ander trooster. Nou as jy die oorspronklike taal kyk, dan praat hy van iemand wat jou gaan bystaan, iemand wat jou gaan help, iemand wat vir jou gaan dra. En dit is heeltemal God se hart, dat God wil help. Nou luister wat sê Psalm 146. Loof die Here, o my siel. Nou praat hierdie man met homself. En hy sê, hoor jy, jou siel, jy mens, moet nou nie so mismoedig wees nie, moet nou nie so negatief wees nie. Weet jy, ek preek nogal baie vir myself, dan vermaan ek myself, wanneer ek ongelowig wil wees. Baie keer dan praat ek myself moed in, dan sê ek, man Popeye, glo in die Here, vertrou die Here, hy dan soveel wonders al gedoen. Nou vers 2, ek wil die Here prys, solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God, solank as ek nog daar is. Nou sê hierdie vers 2, twee dinge vir my. Die hooftaak in my lewe behoort te wees, ek wil die Here prys. Ek wil die Here dien. Ek wil die Here se naam groot maak. Nou vriende, as jy nog nie by daai punt gekom het nie, weet jy, dis jou hooftaak in jou lewe. Soek eers die koninkryk van God, Matteus 6 vers 33. Kry jou verhouding met God reg, dan sal al die ander dinge vir jou bygevoeg word. Nou sê die vers, dat jou hooftaak is, jy moet leer om die Here te prys en te loof. En dan vir 'n tweede waarheid. Luister mooi. Solank ek lewe, terwyl ek nog daar is. Nou roer hy 'n groot waarheid aan. Hebreërs 9:27 sê, dis die mens bestem om te sterwe en daarna die oordeel. Nou kom die skrywer en hy sê, solank as wat ek nog daar is, solank as ek nog die geleentheid het. En ek moet dit nie uit die oog uit verloor nie. Ons lewens hang maar in 'n baie dun draadjie en ons het nie beheer oor daai draadjie nie. As jy na Daniël 5 toe gaan, daarvan af vers 21, dan sê die Here vir koning Belsasar, jy is in die weegskaal van God beweeg. En die klag teen jou is, dat jy die afgode geëer, maar die God in wie se hand jou asem is, hom het jy nie vereer nie. Ons moet onthou dat ons draadjie is nie in ons beheer nie, né? En nou sê hy twee dinge daar, hy sê, solank as ek lewe, en terwyl ek nog daar is. Weet jy, in hierdie lewe moet jy leer om God te dien, te prys, te loof, want Johannes 9 vers 4 sê, die nag kom, wanneer niemand kan werk nie. En daar gaan 'n oomblik kom, wanneer jy oud en afgeleef is, dan kan jy nie. So terwyl jy jonk is en nog die krag het, moet jy dit doen, hè? Vers 3. Baie goeie raad. Vertrou nie op prinse, op die mensekind, by wie geen heil is nie.
Nou vriende, vers 3 is die beste medisyne, die beste raad. Moenie op mense vertrou nie. Dis lekker as mense jou help. God kan mense gebruik as kraaie om hulle in jou lewe in te stuur. Maar stuur om jou te help. Maar luister wat sê Jeremia 17 vers 7. Geseënd is die man wat op die Here vertrou, wat sy vertroue in die Here stel. Vers 8, hy sal wees soos 'n vrugteboom wat geplant is by waterstrome, hy sal voorspoedig wees. So kom ek vat vers 3, vertrou nie op prinse nie, die koning, die regering, die mens, jy moet leer om op God te vertrou. Vers 4, luister my, sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde, op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Nou praat hy van die persoon, die prins, op wie jy vertrou. As sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde, en dit is klaar met sy planne. Vriende, ons moet planne hê, ons moet 'n droom hê, maar weet jy wie moet die senterpunt van die planne wees? God. As God nie in die planne is nie, vers 5, welgeluksalig is hy wat die God van Jakob het as sy hulp. O, wat 'n voorreg, as God my hulp is, wie se hoop is op die Here sy God. Hierdie vers 5 is die kosbare woord van God, welgeluksalig. Dit meen jy is wel gesond, jy is gelukkig, salig meen jy is gered, jy gaan die hemel maak. Hy wat die God van Jakob het as hulp, en wie se hoop is op die Here sy God. En dit is maar net vir my die kerngedagte. Hoeveel keer in psalms het dit voorgekom? Hoeveel keer het ons vir die voorgehou? Nou, wie is die God? Vers 6, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is. Nou beskryf hierdie persoon vir ons God, in wie jy moet glo, wie jy moet vertrou. Hy is die God wat die heelal gemaak het. Wat 'n kostelike gedagte. Ek glo nie in die kerk nie, ek glo nie in my predikant nie, want God is groter as hulle. Vers 7, wat aan die verdruktes reg doen. En weet jy, dis een van God se karaktertrekke. God sien die verdruktheid, hy sien die swaar kry, hy sien die moeite wat ek. Daar in die Nuwe Testament sien hy die disippels in die bootjie, en hy sien hulle kry swaar om te roei, en hy stap op die water hulle tegemoet. En dit is vers 7. Nou dieselfde God wat die hemel en aarde gemaak het, is dieselfde God in vers 7, wat die verdrukte tegemoet kom, wat aan die honger is brood gee. Vriende, prys die Here. Jy en ek kan met ons aardse behoeftes. Baie mense dink, ek kan net na God kom met geestelike behoeftes. Jy kan, maar jy kan ook met jou broodsituasie, ook met jou verdruktheid. Die Here maak die gevangenes los. Baie keer voel jy gevangene in jou omstandighede, in jou huwelik, in jou familiekring, in jou werksituasie, voel dit of die seekatloue van die lewe jou vasdruk. Nou luister wat sê die skrywer hier. Hy sê, wat die verdrukte en die honger is brood gee, die Here maak die gevangenes los. Vra vir die Here om jou los te maak, om jou oop om te vestig. Ek moet klaar maak. Vers 8. Die Here open die oë van die blindes, dit meen, die Here maak my oop, dat ek nie blind staar teen hierdie negatiewe dinge nie, maar dat ek die Here God moet raak sien. Die Here het die regverdiges lief. Die Here behoed die vreemdelinge. Vers 10, die Here is vir ewig koning. So, lees nou maar hierdie psalms, ek geniet dit geweldig baie. Moenie op prinse vertrou nie, vertrou op die Here. Vriende, kan jy glo dat God hom tot ons beskikking stel? Kan jy vir een oomblik dink dat hierdie almagtige God sê vir my, Popeye, hier is ek, jy kan my vertrou. Hier is ek met my almag, met my soevereiniteit, ek wat die hemel en die aarde gemaak het. Daar's niks met my hande verkeerd nie. Jy kan na my toe kom, en jy kan my vertrou met jou probleempie. Want baie keer is jou dingetjie maar so teenoor die grootheid van God, en God maak die gevangenes vry. Luister mooi, dat ek dit weer vir u lees. Wat aan die verdruktes reg gee, die hongeres brood gee, die Here maak die gevangenes los. God seën vir u. Hemelvader, baie dankie vir u kosbare woord.
dat U Uself tot ons beskikking stel. U sê vir my, moenie rondsoek nie, jy kan op my vertrou. Jy kan in my glo. Here, ek wil bid dat U vir elke persoon in die skool van Jesus hierdie psalm sal leer. Help ons om dit weer oor te lees. Help ons onder die leiding van die Heilige Gees dat ons sal besef, ek moenie op prinse vertrou nie, maar welgeluksalig is die man wat op die Here vertrou. Help ons om op U te vertrou. Seën elkeen onderneem. Ek weet, Here, as ons in die storm is nie so maklik nie, maar help ons asseblief in Jesus se wonderlike naam. Amen. Sterkte vir U hoor, tot ons weer gesels.